met die liedjie, want ek wil nou net het van hulle eet nog broodjies. Laat hulle allemaal nie of laat meer kinders hier moet wees, halala, nou kan ons ons sing. Nou weet hulle wat om te doen, nee? Hallelujah! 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 Ons wou nou nie met die een op die verhoog staan, want nou duik ons. Trappen, nee. Anties en oompies. Right. Julle gaan nou mooi vir hulle wys, nee. Ok. Kom, staan bietjie, laat ons hulle sien, staan bietjie voor. Wat sê? Kijk, doe wat sê jy. Jesus is the one who lights our way. Whoa. Whoa. He gives us hope for each new day. Whoa. Whoa. When the world feels dark and lonely, His love illuminates. He's the one I trust in, I will follow Him. He is the light that breaks through the darkness. Follow His lead and light it up, light it up. Jesus will guide us through every dark time. Follow His lead and light it up, light up the world. Jesus is the one.
lonely, His love illuminates. He's the one I trust and I will follow Him. He is the light that breaks through the darkness. Follow His lead and light it up, Jesus will guide us through every dark time. Follow His lead and light up the world. I'm gonna follow Jesus wherever He will lead me. I'm gonna follow Jesus all the way. I'm gonna follow Jesus wherever He will lead me. I'm gonna follow Jesus all the way. He is the light that breaks through the darkness. Follow His lead and light it up, Jesus will guide us through every dark time. Follow His lead and light up the world. Gaan sit, julle gaan later weer opkom. Maar julle kan nou eers gaan sit by die trappe af, want ek is bang julle duik op julle neuse. Dankie, dankie. Goed, ek gaan al die kinders vra om weer na vore te kom asseblief. Dan kan julle so bietjie agter toe sit hierso. Dis hy. Hy sê, so hulle gaan baie praat, ek doen, Jeanette, wil jy vir my kom help? Jeanette, oom Laan, wil jou kom help? Hy het vanmorgen gehelp. Druk hom net daar in, hoe jy het jou eie een saamgebring. Goed, so vanmorgen, gaan ons iets wonderliks leer. Dit hulle het dit al klaar geleer, nee, julle het ons al klaar geleer. Julle ken ons al die goed van die... Nee, goed, ons gaan nou vir hulle sê, wat is die naam van dit wat ons vanmorgen gaan doen. Maar weet jy wat, ek het in hierdie week, toe gaan tik ek in op Google, luistervaardighede, listening skills, en dan kan jy sien, as jy dit sou intik, waar is my pointerkie? Oe, hier is hy. Baie dankie. As jy dit sou intik, nee, sal jy sien, dat dit wat ons vanmorgen doen, gaan opkom op die skerm. Luistervaardighede, en dit wat ons vir die kinders leer, hierso, doen hulle eindelijk in groot maatskappij. Ek kan maar gaan kyk, ek het gekyk by Forbes, doen hulle dit, ek weet nie wat doen Forbes, maar dit het belangrik geklink vir my. Maar gaan kyk maar net, by al die maatskappij, het hulle hierdie technieke in plek. En weet jy wat is vir my wonderlik, dat ons het van kleins af vir die kinders kan leer. En ons wil baie graag hê, dat hulle, somme, hulle gaan so voorsprong hê in die lewe, as ons hande vat, so ons leer het vir hulle, ek is seker van daar die beginsels het, die al vir hulle by die huis ook geleer, en ons maas en paas leer het vir ons van ons so groot is, maar ons reinforce het, ons versterk het, hier by die kerk en by die sonnaskool, en die rede hoekom ons dit vir oggend ook wil doen, is dat ons saamwerk, met ander woorde, ons het hulle nie net 'n uur vanmorgen hier so by die kerk, en ons leer het vir hulle nie, en ons pas dit toe, dis eintlik die ding, ons pas dit toe, deur in tyd, maar ek gaan doen dit by die huis ook, met hulle. En al het jy nie een kind vanoggend, die nie een of ander tyd, gaan, nee, maak jy saak of nie jy nou een kind het, of nie, almal moet dit doen. Dit moet, my pa het altyd vies geraak, as die juffrou en sê, jy moet dit doen, dan sê my pa, niemand moet nie. Want in die Bybel staan hierdie ding, jy moet, ons gaan dit nou daarna kyk. So, ons wil graag, dit moet een tweede natuur wees. Weet jy, lang voor enige maatskappy hierdie goed gedoen het, was daar een man, sy naam is Jakobus, en hy het dit geskryf in die Bybel. Is dit nie wonderlik nie? Eindelijk het al hierdie maatskappye, die, of hulle dit nou wil herken of nie, het hulle al hierdie beginsels gekry in die Bybel.
En ons gaan vanmôre dan net bietjie kyk daarna. So die wonderlike ding daarvan is dat Jakobus dit geskryf het. Hy het dit geskryf onder leiding van die Heilige Gees. So God het vir Jakobus gesê, Jakobus, daai goed is nodig, skryf dit neer. Skryf Jakobus dit in die Bybel neer. Kom ons sê, toe begin almal dit doen, maatskappy en elke ding. Ons doen dit, papas en mamas doen dit, kindertjies doen dit. So dit is wat ons nou dan vanmôre wil leer. En ons gaan nie bekendstel aan 'n ouetjie, wat is sy naam? Daar is hy, wat is sy naam? Ons kan nou daar sien wat u daar sien, sien ons presies daar. Ok, so het sy naam is, sê hart. Luistermuis. Luistermuis. So ons gaan die luistermuis vanoggend net so bietjie verduidelik wat hy doen. Waar is die mikrofoon? Het julle die mikrofoon? OK, wat julle moet nou vir die pappa se mamma sê? Wat sien, wat is baie duidelik sigbaar van daai luistermuis? Wie wil sê? Jy steek jou hand op. Vat daar by Luke. Wat sien jy van hom? Hy sit sy handjies in die mandjie. Jy's reg. Sy handjies in die mandjie. Dis doodreg. So ons gebruik hierdie luistermuis as kyk al, eers het hy niks, hy het nie 'n kruisie op sy mond nie, nê? So ons sê nie jy mag nie praat nie. Dis nie wat ons sê nie. Natuurlik praat ons. Ons lag, ons gesels. Ons wil hê die kinders moet vrolik wees. Ons wil vrolik wees. By ons huise wil ons hulle moet vrolik wees. Maar ons leer nou hierdie luistervaardighede. So as iemand praat, nê, dan hy sê sy handjies en sy mandjie. So dan wat beteken dit? Wat beteken sy handjies en sy mandjie? Sê vir my. Beteken is iemand. Hy sit, wat maak hy met sy handjies? Hy sit mooi? In sy handjie. Sy handjie en sy mandjie, maar wat, ja, jy is reg, nee, wat beteken dit? Hy moet stil sit. Ja, wat moet stil wees? Jou hande, want baie keer, hoekom sê jou hande moet stil wees? As jou hande nie na jou wil luister nie, wat moet jy met dit doen? Wees. Wat maak jy? Jy sit jou hande dan onder jou, jy sit op hulle totdat hulle na jou luister, nê? As hulle na jou luister, dan kan jy hulle weer uithaal. Goed, hoekom sê ons jy sit stil met jou hande as iemand praat? Wat maak ons as iemand praat? Ek kan maar sê. Ekskuus? Ja, ons is besig met ons hande met allerlei ander goeders, nê? En wat maak dit as, wat gebeur as mens besig is met jou hande en iemand praat met jou? Jy gee nie aandag nie. Dis presies, gaan kyk maar na luistervaardighede op Google. Gaan kyk wat sê hulle. So ons hou ons handjie en ons mandjie. Jy is heeltemal reg, loop. Baie dankie. Goed, wat sien ons nog? Wie wil nog vir die papas en mamas sê? Enige iets wat ons sien. Wat sien jy van hom? O, oh, kan jy, wil jy sê? Ok, sê? Wat sê jy van die meis? Wat sê jy van hom? Groot oor. O, oh, hy, hoeveel het hy? Hoeveel groot oor het hy? Twee! Hy het twee groot oore. Nou, hoekom het hy twee groot oore? Wat maak sy twee groot oore? Hy moet gauw wees om te hoor. Hy moet gauw wees om te hoor. Ja. So ons, as iemand met my praat, dan is my hande stil. Hoor mooi hierdie beginsels. Probeer dit hierdie week. En ek het twee groot ore gekry. Wys bietjie jou ore. Wys gou bietjie jou ore. Wys, wat moet jy met jou ore doen? Sê, ok, almal wys bietjie met hulle ore. Waar is jou ore? Ja. Ons moet daai twee groot ore, het hy gesê, groot ore. Ons moet hulle gebruik. Nee, wat sien ons nog? Wie wil nog vir die papas en mamas sê? Wie het ek nog nie gevra nie? Ek het jou al gevra, dat jy sê, wat sien ons nog van die luistermuis? Wat sê jy? Daar's 'n kruisie. Ah, daar's 'n kruisie. Ek gaan nou kyk of ek dit kan regkry. Oh. Nee. Gaan jy dit regkry?
Ha. Waar is daai kruisie? Op sy mond. Wat beteken dit? Wanneer moet hy stil bly? As iemand anders praat. As iemand anders praat, dan bly ek stil. Hoekom doen ons dit? Want ons het vir mekaar lief. En wat nog? Respek. Ja. Dis uit respek uit wat ons dit dan doen, nê? Hy het 'n kruisie op sy mondjie. So daai kruisie beteken nie jy mag niks praat nie. Dit beteken as iemand anders praat. Wat doen ons gewoonlik as mense praat? Met mekaar. Wat doen ons? Wie het ek nog nie gevra nie? Mia, het ek jou al gevra? Wat doen ons baie keer as mense praat? Ons bly stil. Ons moet stil bly, maar wat doen ons baie keer? Baie. Ons doen dit baie. Ek doen dit. Jy praat saam of wat maak jy terwyl iemand praat? Jy chip in. Oeh. Kyk, ek moes gebreek het met daai ene, hoor. Chip so in. Dan verloor in ons sê vir hulle, as iemand anders inchip, terwyl jy praat, wat doen jy eintlik? Wat steel jy? Jy steel die ander ou se? Ja. Nie sy geld nie. Sy praat. Jy steel die ander ou se praat. As ek inchip, of ek maak probeer om my ou se sin klaar te maak, dan steel ek eintlik daai ou se praat. So, dit is nou wat daai kruisie beteken. Goed, mooi, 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 julle leer mooi. Look wat jy, hoe sê? En sy voetjies is so. Ja, sy voetjies is ook stil, nê? Wat maak ons as ons op 'n stoel sit? Lyk of ons wil opstyg, nê? Ja, so ons sit stil met ons handjies en ons sit stil met ons voetjies, net soos julle nou vanmôre maak. Julle het baie mooi geleer, nê, Jock? Ja, mooi geleer. Goed, en dan, wat is daar nog? Wat sien ons nog? Wie het nog nie gesien nie? Jaap, wat sien jy daar? Wat het hy nog? Sy ore is groot, het ons al sê, wat sien jy nog? Sy oë kyk vir... Waarna kyk sy oë? Na die mense wat praat, jy's reg. Sy oë kyk na die mense wat praat. So, jeeg, ons kan... As ek in die kombuis besig is, dan maak ek nie daai ding nie. Maak ek nie daai ding nie. Nee, want ek sal my vinger afsny. Maar, hoe wonderlik om dit te doen. Weet jy wat ervaar mense as jy vir hulle kyk terwyl hulle praat? Wat dink jy wat ervaar hulle? Wie wil sê? Jy luister, maar wat ervaar hulle dalk diep hier binne? Hoe sê jy? Vrymoedigheid, ja. En jy ervaar, weet jy, daai ou stel belang in my. En hy luister actually, nie actually eintlik na my. Goed, daar is hy. Sy ore, sy oë, sy mond, sy handjies en sy mandjie en sy voetjies mooi stil, nê? Sê oom Lalt, sê op jou... Respek vir die spreker. Ja, so hy het respek vir die ou wat praat. Ok. So dit is wat ons hierdie goed noem, ons noem het boundaries. Ek kry nie mooi Afrikaanse woord van grenslyne. Dis soos as mens rugby speel. Ons sit, hulle kan hulle harte uitspeel in daai grenslyne. Maar as ons uittrap, wat doen die skeidsregter Morgan? Hy blaas die fluitjie. Hoe? Saggies. Hy blaas vir my hart dat jy mooi hoor. So ons tel grenslyne daar, ons leer die kinders boundaries. En ons wil graag hê laat daar soveel rolspelers as moontlik aan boord kom met hierdie. En dan, hoekom doen ons dit oor en oor? Hoekom sê ons dit oor en oor hierdie goed? Hulle ken nou al die luistermuis baie goed, maar hoekom doen ons dit oor en oor? Wat gebeur as mense dinge oor en oor doen? Dit raak 'n gewoonte en dit slaan vas en deur herhaling. Ek weet nie wat is die Afrikaans woord reinforce ons, al hierdie waarhede. Ons maak dit sterk. Reg, nou gaan ons vir die papas en mamas en almal wat hier is, sê wat, leer wat sê Jakobus. Staan gou op. Ha? Nee. daar sê, hier is 'n bietjie tiener weergawe. Maar dis een en dieselfde ding. Die tieners hou nie van daai goed. Hulle sê dis vir klein kindertjies. Maar
Hulle besef nie, dit is vir almal, totdat jy 100 is geld het. Daar is die tieners in, frik die foon, so net een ou kan praat op 'n kol. Jy kyk op jou foon voor hy lei en dan praat jy. En jy moet mooi luister. En as jy baie besig is, as jy op die foon praat, en dan hoor jy nie altyd baie mooi nie, nie. So dis die selfde beginsels. Ja, so hierdie vers kry ons uit in Jakobus. Nou, ek het bietjie van Jakobus gaan lees. Dit was vir my so wonderlik. Weet julle dat Jakobus, nê, was Jesus se boetie. Jesus se halwe boetie. Hoekom sê ek se halwe boetie? Hulle het dieselfde mamma gehad, maar nie dieselfde pa nie. So Jakobus was waarskynlik, nie waarskynlik, definitief een van die mense wat Jesus die heel beste geken het. Behalwe Maria. Was Jakobus, want hy het saam met Jesus opgegroei, en hy moes baie dinge seker by Jesus gesien het. En ek lees, dat hulle sê, later jare, Jakobus het eers tot bekering gekom, na die opstanding, want hulle sê, mos jou boeties glo jou nie rarig nie, jou sissie, sy profeet is nie geëerd in sy eie land nie. So hy het eerst, maar toe hy tot bekering gekom het, toe is daar geen stop aan hom nie. Hulle sê, ek wil net gauw hier wys, ek gaan nou die ander prentjie verduidelik, daar kry ons vir Jakobus, die briewe van die apostels, maar Jakobus is een van hulle, en hulle sê, sy knie was soos 'n kameel sin van bid. So baie tyd op sy knie gestaan. Sy knie het heel te opgehaad van al die bid. Dink hy het so, gedink hy het so baie om in taal, na hy tot bekering gekom het. Hy het groot leiers, hy het die eerste kerkraadsvergadering gehou, eerste synode sitting, kan jy amper sê in Handelinge, Jakobus. Nou goed, hier kry ons die Ou Testament, daar so is van Adam af, tot by die profete, en die pijl, die blou pijl, sien julle die blou pijl? Dit wys dat God altyd uitreik na die mens. Jeg, maar hierdie ander story is vir my bitter hartseer. Kyk wat maak die mens. Hy wys so terug. Meeste van die kere. Och, mag het nie met ons so wees. Dis wat deur die Ou Testament gebeur het. Baie kere, kyk daar so. Wat hulle ander gode, daar is 'n goue kalf aanbid het. Ander gode gedink het is belangriker as God. Maar, ons kry nou vir Jakobus in die Nuwe Testament, die Bybel bestaan ons uit wat bestaan die Bybel? Uit 'n Ou Testament en 'n Nuwe Testament. Nou, daar so sien ons, Jesus is gebore, jylle kan gauw omdraai, dan kyk jylle daar. Daar is Jesus gebore, daar is Jesus se lewe op aarde, daar is toe, nee, Jesus het sy disciples daar geleer, daar het Jesus al die wonderwerke gedoen, daar is Jesus gekruisig, daar het hy opgestaan, daar het hy opgevaar. Dis die evangelies. Hier kry ons verhandelinge, toe die Heilige Gees uitgestort is, toe die kerk vervolgens, mense wat Jesus het gedien het, is doodgegooi met klippe en baie vervolg, maar dit het gemaak dat baie mense Christene geword het. Nee. Dan kry ons die briewe van Paulus, van Petrus, van Johannes, Judas en Jakobus. En hierdie is Openbaring wat vir ons beloof, Jesus kom weer en ons ervaar dit, die stryd wat daar is tussen lig en duisternis. So dis net 'n kort opsomming van die Nuwe Testament. So vir Jakobus kry ons dan nou daar. Hy het die vers geskryf. Alright, ek gaan gou na die versie. Nou gaan ons gou vir leer. Jy moet nou saam sê, hoor, jy moet doen wat hulle doen, hulle ken het baie goed, nee, hulle ken het goed. Goed, ons sê saam, Jakobus 1 vers 19, elke mens moet gauw wees om te hoor, stadig om te praat, stadig om kwaad, bis 1, jy is reg, Jakobus 1 vers 19.
Nou kyk nou na, daar's nou 'n paar interessante woordjies. Wat wie's elke mens? Sou gou die ding daarby. Ariana asseblief. Almal. Elke mens is ons almal. Wie's dit nog? Judith, wie's elke mens? Dit is mamma, papa, boetie of sussie. Jy's so reg. Papa, mamma, boetie, sussie. Dis elke mens wat daar is. Wie's elke mens nog? Elke mens op die hele aarde. Op die hele aarde, en dit beteken ook dis ek. Maak gou so ek. Wie's elke mens? Sê so ek. Ek. Ek is elke mens. Goed, ons kyk daar. Elke mens, daar kom daai woordjie in wat my pa nie van gehou het nie. Maar dis wat die Bybel sê. God het dit gesê. Elke mens wat? Wat staan daar? Moet. Het jy keuse? Nee, jy het nie 'n keuse nie. Elke mens moet wat is gou? Wat beteken gou? Vinnig? Dit beteken jy moet gou wees om vir God te luister. Jy moet gou wees om te luister. Wat nog? Onmiddellik. Onmiddellik. Hoor die sinonieme hierso. Dadelik. Jy moet gou wees om te hoor. Met ander woorde, as juffrou praat in die klas, wie luister heel eerste? Sê ek, maak so, ek. Jy luister heel eerste, luister die ander kinders nie, jy luister heel eerste. As papa en mama praat, wie luister? Wie moet gou luister? Ek, jy moet gou luister, ja. Gou om te hoor, stadig om te praat. Wat beteken stadig om te praat? Wat beteken stadig om te praat? Ek mis... Wat beteken dit as ek sê ek is stadig om te praat? Ons moenie gou praat. Ah, jy moenie gou praat nie. Wat gebeur as mens vinnig? Dit beteken nie jy moet vinnig praat en stadig praat nie. Wat beteken daai gou? Ons moet eers dink. Ah, jy moet eers dink voor jy wat doen. Voor jy praat. Hoekom moet ons dink? Hoekom is dit belangrik? Hoekom moet ons dink voor ons praat? Sê vir my. Anders sê ons die verkeerde goed. Jy's in die kol. Anders sê ons verkeerde goed. Wanneer sê mens gewoonlik die lelikste goed? As 'n mens? As mens vinnig praat en jy dink nie, nê? Nee, as jy kwaad is, nê? Nee. Goed, kom ons kyk net gou daar. Elke mens moet gou wees om te hoor, stadig om te praat. Wat is daai een? Stadig om hoornig te word, kwaad te word. Nou goed, kom ons gaan gou weer die les, die teksvers sê. Almal saam, almal saam. Jakobus 1 vers. Elke mens moet gou wees om te hoor. Stadig om te praat. Stadig om kwaad te word. Johannes, Jakobus 1 vers 9. Goed, 19. Ek is nou by Johannes 1 vers 9, excuse. Goed, kom ons sê allemaal wat hou van pijnappel op pizza. Wie hou van pijnappel op pizza? Right, jylle sê die versie, ander wat nie daarvan hou nie, bly doodstil. Goed, sê saam, die wat hou van pijnappel op pizza, wie hou van pijnappel op pizza? Ok, ons gaan hard sê. Jakobus 1 vers 19. Elke mens moet gou wees om te stadig om kwaad te word. Jakobus 1 vers 19. Kom ons hoor of oom Laal en Jeanette dit kan sê. Maar jy mag nie kyk op die bord nie. Ons gaan vir julle wys, die moves wys. Goed, 1, 2, 3. Kom ons wys vir julle die moves. Jakobus 1 vers 19. Elke mens moet gou wees om te hoor en stadig wees om te praat en stadig om
kwaad te word. Almal saam, Jakobus 1 vers 19. Dat sê, kom skap hulle lekker hande. Kom ons sê gou net, al die mans en al die seuns sê gou saam. Almal. Jakobus, oom Laal, jy moet hard sê. In 10. Hoor, stadig om. Jakobus 1 vers 19. Goed, draai gou na iemand toe. Draai gou 2 of 3 by mekaar. En dan gee ons vir mekaar goeie raad. Wat sê die Bybel oor ons, oor om mooi te luister? Wat se raad gee die Bybel ons? Kom ons sê gou vir mekaar. Jakobus 1 vers 19. Sê hard. Elke mens moet gou wees om te hoor. Stadig om te praat. Stadig om wat te word. Jakobus 1 vers 19. Sal julle dit onthou? Sal die ouers dit onthou? Right. Julle kan gaan sit. Baie dankie. Dankie om Laal. Dankie Janet. Goed, die vraag waarmee ons dan nou sit vanmôre, dis wat Jakobus sê. Dis die raad wat hy gee, wat die hele wêreld wat suksesvol is, volg. So kyk gou daarso, hoe's ons gemaak? Ons is so gemaak. Sien hulle daai tannie, wat het sy wat 2 is? Sy hart. 2 oë en 2 hoeveel monde? Partykeer dink ons is so gemaak. 1 oor 2 monde. En gisterand toe lees ek, dit was vir my nogal interessant. Sê hulle, jou ore het nie 'n beskerming voor die opening nie. So jou ore is oop, maar jou mond het 2 barriers wat hy moet verbykom. Hy het jou tande en jou lippe. Sê dit vir ons iets. Mag die Here vir ons regtig help, maar my vraag is, wat maak dat ons dit so doen en nie so nie? En verhoudings, wat maak dat ons dit doen en nie dit nie? Hoekom doen ons dit andersom? Ekskuus tog sê, jou eie belang, dis presies dit, die eie ek. Ons is selfsugtig, partykeer is ons hoogmoedig en die eie ek is groter as enigiets anders. En ek dink net aan myself, aan my eie behoeftes. Ek dink niks aan ander mense se behoeftes nie. Wat ek wil sê is meer belangrik as wat die ander persoon wil sê. Nou, hoekom waarsku by die Bybel ons? Weet jy, ek wil u vra, behalwe Psalm 1, gaan lees ook Jakobus 1 vanmiddag. Hy sê daarom, met wie praat hy? Daar staan daarom, my geliefde broeders. Hy praat nie met die wêreld nie, hy praat nie met mense wat nie Jesus ken nie. Hy gee hierdie raad vir die Christene. Hy sê elke mens, sê Jakobus, hy sê elke mens moet gou wees om te hoor. So as die Bybel ons hierteen waarsku, is my vraag, hoekom dink ons? Hoekom dink jy en ek waarsku die Bybel? Hoekom gee die Bybel vir ons hierdie raad? Wie wil sê? Sê Judith, sodat ons kan luister. Die Bybel gee vir ons die raad, hy sê ons moet luister, want weet jy wat gebeur as ons dit nie doen nie? Kyk hierso, Jakobus en die hele Bybel praat van dit, dat die kinders van die Here in 'n eenheid moet saamlewe. En as ons dit nie doen nie, dan sal verdeeldheid. As elke ou sy eie kop volg en elke ou doen net wat hy wil, dan is daar verdeeldheid. Dan breek dit die eenheid. En Jesus het gesê, hieraan sal weet, die wêreld weet dat julle my disippels is, as daar liefde onder mekaar is. En weet julle wat maak dit? As 'n mens,
as 'n mens gedurig deur nie daai goed doen nie, as jy nie gou is om te hoor nie, as jy heeltyd op mense afkom en hoe gebruik ons ons mond om dit te doen? Waarvoor gebruik ons ons mond om lelike goed mee te doen? Hoe doen ons dit? Jy? Vloek? Wat nog? Boelie? Sê lelike goeders vir mekaar? Ja, met jou hande doen jy dit, maar met jou mond, hoe kan ons nog lelike goed? Skinder! Ja, jy's in die kol. So, ons kan so baie lelike goeders met ons mond doen, en dit wat die Here nie wil hê ons moet doen nie. So hy gee vir ons daardie opdrag. Ons moet stadig wees met daai. Luister, gebruik maar twee ore, moenie een gebruik. En baie keer is dit nie wat 'n mens sê nie, dis hoe 'n mens se ding sê, nê. Johan het altyd toe ons in die huis was en dan sê hy, "Praat mooi met mekaar." Ek bedoel nie toe ek in die huis was, toe die kinders in die huis was. Hy sê, "Praat mooi met mekaar." So leer vir jou daai ding aan om mooi te praat met mekaar. Partykeer klink dit as 'n mens met iemand praat, klink dit of mens blaf. So, hoe wonderlik kan dit wees as ons mooi beginne praat? En as 'n mens nie hierdie dinge volg nie, nee, dit as so iets gebeur, as mens kwaad is en jy's nie stadig om te praat en jy's nie gou om te hoor nie, nee, dan bring dit naderhand slegte gevoelens in 'n mens se hart teenoor mense. En bitterheid en onvergewensgesindheid. En naderhand wil mense nie eers meer mekaar sien of met mekaar praat nie. Ek lag, een vrou sê vir my, sy het nie 'n probleem om stadig wees om te praat nie. Sy sê as sy kwaad is, dan gaan sy in 'n stil stype in. So erg dat sy haar kroonstuk in byt. So dit is nie wat dit beteken nie. Dit beteken nie om in stil stype te gaan nie. Baie keer as 'n mens in 'n stilstype is, nee, dan mense oorlog hier in jou kop. Dan beklei jy met daai mense in jou kop. En Jesus het gesê, net as jy dit dink of jy dit doen, dan is dit net so goed jy sê dit. So, ons kan vir die Here vra, Here help my om my gedagtes, laat my gedagtes ook daai ding sal wees. Laat my gedagtes nie 'n oorlogsone sal wees nie. Ja, dit is wat ons u wil aanmoedig. Almal wil aanmoedig om te doen. Kom ons begin hierdie ding doen by die huis. Nou ons maak in die sonnaskool of in die kinderkerk maak ons, ek gaan nou kap met hierdie ene. Wag 'n bietjie. Met die ding. Wat beteken dit? Luister meis. Frik die foon. Maak oop jou oor. So as ons het so ding, as ons kap, nê. Nee, sien nou daar's een van die kinders wat nie mooi luister nie of ons sien hy's boelig of wat, dan kap ons so. En dan kyk net vir hom. So ons hoef te beklei nie. So kom ons begin daai ding beoefen dat as ons vir mekaar praat, dan maak ons soos daai luistermeisie. Of frik die foon. Luistermeis, frik die foon in dieselfde. Ons kyk, ons praat mooi, ons gee mekaar kans om te praat. En ons beoefen hierdie woord wat Jakobus vir ons gesê het. So, na wat ons vanmôre gehoor het, nê, wat dink jy moet in jou lewe verander? Want nou, jy moet net die kringetjie, elke een van ons, trek net die kringetjie som jouself. Nou net dink aan jou man of jou vrou sê, yes, ek so bly dit gehoor, of ek so bly sy dit gehoor. Trek 'n kringetjie om jouself. Dink gou, ek gaan net so rukkie kans gee. Vra vir die Heilige Gees, Here, wat wil U hê? Of wat dink ek? Jy het God se woord gehoor, wat dink jy moet verander? Dink gou 'n bietjie in stilte. Goed, kyk hierdie enetjie. Ons kan nou sê, ja, ek dink daai en daai moet verander. Daai is nie so erg nie. Ah, jy ken nie daai een en jy ken nie daai een nie. So, ek dis ok, ek sal
verander waar ek dink is nodig. Nê? So dink ons baie keer, maar hier kom die regte vraag. Na wat ons vanmôre gehoor het, wat dink jy wil die Here Jesus sê moet verander? Jy weet, ons is nooit oud genoeg. Ons is nooit te oud om te verander. Ons hou op verander die dag as Jesus my kom haal. So moenie sê ja, dis vir die klein kindertjies, hulle moet verander nie. Elke een van ons, ons moet gedurig. Daai een oom het altyd so gesê, dis so mooi. Hy sê kindertjies van die Here moet gedurig deur aanpassings maak. So wat dink jy wil die Here hê moet verander? Dink gou 'n bietjie daaraan. Ek wil hê jy moet nou jou oë toemaak en dan gaan jy bid net by jouself. Sê Here, help vir my met hierdie ding. Amen. Ek hoef dit nie my eie krag te doen nie. Vra vir die Here, Here help U vir my om dit te doen. Om te doen want ek moet dit doen soos U woord sê. En dis nie maklik nie, maar dis moontlik. So kom ons tel ons woorde. Kom ons kyk wat by hierdie mond uitkom. Kom ons gee mense kans om te praat. Kom ons doen wat die Bybel sê in hierdie week wat kom. Dan help ons mekaar ook. In die huis waar jy is, as iemand lelike goeder sê, dan help ons mekaar. As iemand kras is, dan help ons mekaar. As iemand vloek, dan help ons mekaar. En ons sê, luister my, skap net so 3 keer iewers. Dan weet ons, ons het die boodskap gekry. OK. Goed, mag die Here regtig vir ons help om hierdie beginsel toe te pas in ons geestelike lewe. En ons gaan die vrug pluk. Jy pluk die vrug. As jy doen wat God vir jou sê om te doen, dan pluk jy die vrug. Dis wat Jakobus geskryf het. En dis wat God vir hom gesê het om te skryf. Baie dankie. Het iets geleer vanmôre? Stadig wees. Nou my groot bekommernis is ek is so bly dat ons het materiaalstoele. Dat as ek nou gaan preek, laat u later so maak. So as ek hier staan met nie so maak nie. Dit sal net vir my wys gaan net aan en gaan aan. Allei baie dankie. Ek dink dis groot waarhede. Een van die dinge wat ek baie keer as 'n paartjie voor my sit of wanneer 'n paartjie my kom sien en daar's 'n bietjie probleme in 'n huwelik, dan kan jy maar altyd gaan na die een letter. Ek gebruik so, ek het so 'n woord vir my gebou deur die jare van geluk. Die G staan vir God, die E staan vir eerlikheid, die L staan vir liefde, die U staan vir uitgee en dan die K vir kommunikasie. Dan kom jy agter waar lê die probleem. Ons kommunikeer swak met mekaar nie. Ons gee orders, ons luister nie na mekaar nie. En die een gee die order en die ander moet dit uitvoer, nê. Maar 'n wonderlike vaardigheid as 'n mens kan sit en iemand in die oë. Ek hou daarvan as ek met iemand praat om hom of haar so in die oë te kyk. Want dan kan ek agterkom luister hulle. En baie keer dan vertel ek hulle storie of ek vertel hulle iets maar ek soek nie 'n antwoord nie, dan kan ek sien hoe soek hulle antwoord. Nee, hulle is besig in hulle gedagtes nie. Want hulle wil nou vir my antwoord gee. Ek wil nie antwoord hê nie, ek vertel net jy luister. So ek hou hulle dop en dan sien ek 'n bietjie besig hierbo nê. En dan stop ek net dan sê ek, "Is daar iets wat jy vir my wil sê?" Dan sien ek hulle is heeltemal van spoor af, nê. Is wonderlik om te kan luister. Te kan luister wat daai persoon vir my wil sê. En dan ook dat mens voel waardig wanneer iemand na jou luister en jy kan agterkom daai persoon luister ook. Manne, ons het iets om nog baie te leer rondom dit, nê? Wanneer ons vrouens met ons praat om te kan luister wat hulle vir ons sê.
Maar mag die Here vir u en vir my help om net te doen dit wat die woord sê. Dis net wat die woord sê wat hy graag wil hê ons moet doen. Here Jesus, baie dankie dat u vanmôre op so 'n praktiese manier met ons kom praat het, bemoeienis kom maak het. Elke mens moet Here help vir ons. Dis geen wonder dat die woord sê dat Here plaas 'n wag voor my mond. Dat ons stadig sal wees. Dat ons sal dink voordat ons antwoord. Want dit gaan nie oor my nie, dit gaan nie oor en baie keer is al ons verdedigingsmeganismes aangeskakel. En ons is opvleend en ons is op ons perkie. Maar dat selfs deur dit wat ons sê dat ons die gesindheid van die Here Jesus sal openbaar. Want Here, waar ons beweeg, val ons skade weer op mense. En mense hoor wat ons sê en dis net een woordjie. Net een woord. En dit is net een aksie dat ek my meer verloor. Dan geld daardie belofte in Spreuke wat sê 'n troebelfontein en 'n vuile bron, so is die regverdige wat wankel voor die goddelose. Here, help ons om so op te tree soos wat deur Jesus sou optree in daardie oomblikke. U is die naprediker van die woord. Dankie Here, seën vir Annelie vir alles wat sy ingesit het, ure wat sy ingesit het om dit vir ons so prakties te bring vanmôre. En kom gee ook vir haar wat haar hartsbegeerte is. Ek bid dit en ek vra dit in Jesus se wonderlike naam. Amen. Kom ons staan dan, sing ons daardie. Nou waar is met al die kinders hier wees? I have decided. Annelie, jy lei dit mos nie. Serieus. Ek het nie. Jy moet saam sing. Die tieners, julle kan saam sing. Kom ons staan en dan sing ons hierdie liedjie saam. I've decided to follow Jesus. No turning back. Petrus sê toe hy uitgeskel is, toe Jesus uitgeskel is, het hy sy mond nie oopgemaak. Sjoe. I've decided to follow Jesus. Sing het lekker hard saam, amen. Jesus,
Heilige Gees, herinner ons aan hierdie kragtige waarhede uit die woord, om dit op grondvlak te gaan toepas. En ons wil, Jakobus sê net bietjie aan, dan sê hy, wees 'n goeie hoorder en 'n goeie dader. Help ons, Here Jesus, dat ons dit gaan uitleef van nou af. Die beste tyd om te begin daarmee is nou. En ons wil graag die woord gehoorsaam. En ons almal sê, amen. Amen. Baie, baie dankie.